Ons lees die oordeenking vir 1 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif op hierdie nuwe jaarsdag is Mense na God se hart. Die teksvers kom uit Spreuke 20 vers 27 en daar staan geskrywe: Die Here gee aan die mens die lewe. Die Here sien deur die hele mens. Die jaar strek voor ons uit, onbekend en onsigbaar ver in die verskiet. Die gedagte aan wat die jaar mag inhou, laat dalk ons kele toetrek. Wat sal tog vanjaar van my word? Wat sal van ons land word? En van my kinders en geliefdes? As teenvoeters stel ons vir ons 'n lysie nuwejaarsvoornemens op. Op die manier reken ons dat ons 'n mate van beheer oor ons lewe kan kry. Dit gee ons 'n vastrapplek op die onbekende, ongekarteerde terrein wat ons betree. Of dalk haal ons ons skouer op en sug, wat moet gebeur, sal gebeur. Ek kan tog niks daaraan doen nie. Wanneer ons op enige van hierdie maniere redeneer, is dit duidelik dat ons God buite rekening laat. Ons neem ons lewe in eie hande of ons laat dit aan die noodlot oor. Ons laat nie ruimte vir God se plan met ons lewe nie. Op God se agenda is net een saak. Hy soek mense na sy hart. Hy soek mense wat sy hande en voete op aarde kan wees. Hy soek ons totdat hy ons kry. Al is dit waar ons spreekwoordelik skape in die veld oppas, soos Dawid, die man na God se hart. God kom na ons toe, daar waar ons met oorgawe en in afhanklikheid met ons dagtaak besig is, waar ons ore oop vir elke nuance van sy stem is, ons oë stip op hom. Here, ek wil 'n kind na u hart wees. Dit is my gebed vir hierdie jaar. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.